Hi baie welkom by ons bespreking vir ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons eerste kwartaal vir 2023 en ons bespreking vir hierdie kwartaal is die meester se bestuier tot hy kom. Hierdie week kyk ons na les 8 om versukses te beplan vir 18 tot 24 Februarie. Hierdie week se geheteksvers vind ons in Kolossense 3 vers 23 en 24 en dit lees soos volg. En wat julle ook al doen, doen dit van harte soos vir die Here en nie vir mense nie, omdat julle weet dat julle van die Here die erfenis as vergelding sal ontvang, want julle dien die Here Christus. Kolossense 3:23 en 24. Ek lees weer. En wat julle ook al doen, doen dit van harte soos vir die Here en nie vir mense nie, omdat julle weet dat julle van die Here die erfenis as vergelding sal ontvang, want julle dien die Here Christus. Kolossense 3 vers 23 en 24. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie baie dankie vir 'n nuwe week se les waar ons weer kan sien Vader wat U doel vir ons in U plan vir ons lewens is. Help ons Here asseblief om in te neem wat ons leer in hierdie week se lesse dat ons dit ook kan toepas in ons lewens. Dankie Here vir elkeen wat inskakel, sal U elkeen seën en U woord op ons harte skryf in Jesus se naam. Amen. Ah, baie welkom by ons bespreking vir hierdie week en vir vandag se les. Ons is vandag by 19 Februarie, Sondag. Eerste ding, eerste, maar eerste ding en eerste voor ons na ons les toe gaan, uh, wil ek net baie dankie sê vir elkeen wat die duimsknoppie druk en die share knoppie, te deel met 'n vriend op sosiale media en ook op uh, die wat die audio luister op die WhatsApp groep, deel hierdie asseblief ook met u vriende um, op WhatsApp sodat hierdie inligting so ver as moontlik versprei kan word en mense uit hulle finansiële verknorsings gehelp kan word. Mense kan sien en kan leer dat dit is soveel beter om in God en God se koninkryk te belê. En daar's so baie mense wat in daai valstrikke val. So baie dankie vir elkeen wat deel. Dankie ook vir jul gebede. En die van u wat voel u wil ons finansiëel ondersteun, Ons besondere Here is in die beskrywing van die video hieronder en in die kommentaar gedeel het. Baie baie dankie vir elkeen se bydrae. Kom ons gaan dan na vandag se les toe. Sondag 19 Februarie, eerste dinge eerste. En die eerste ding wat hulle ons vra om te doen in die les is om te kyk na Prediker 12 vers 1. Dan word daar gevra watter boodskap kry ons hier? Nou Prediker 12 vers 1 lees en dink aan jou skepper in die dae van jou jeug, voor die ongelukkige daar kom in die jare aanbreek waarvan jy sal sê ek het daar geen behang in nie. Nou wat 'n goeie raad is dit nie vir 'n jong mens nie. Hoeveel van ons het nie al gesê nie, hoeveel keer het ons nie al gehoor nie wat iemand sê, ek is spyt dat ek as jong persoon soveel tyd gemors het. En hierdie is sulke goeie raad en dink aan jou skepper in die dae van jou jeug, voordat die ongelukke daarna kom en die jare aanbreek waarvan jy sal sê ek het daar geen behang in nie. Nou ons jong mense verraik volwassenheid. En dan begin hulle te dink aan hulle basiese behoeftes, soos voedsel, kleding en skuilings. Maar Jesus het vir ons gesê hoe ons ons behoeftes moet prioritiseer. En ons vind dit in Matteus 6 vers 33 wat sê: "Maar soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid, en al hierdie dinge sal vir julle bygevoeg word." Ons het 'n baie goeie voorbeeld in die lewe van Jakob wat ons lees in Genesis 28 vers 20 tot 22 waar Jakob 'n paar baie belangrike lewenskeuses gemaak het beide geestelik en finansiëel. Toe die Here homself aan Jakob bekend gestel het as die Here, die God van jou vader Abraham en die God van Isak in Genesis 28 vers 13 het Jakob s'n belofte aan God gemaak waar hy sê in vers 21 dan sal die Here my God wees. En dit ook in vers 22 belowe sal ek aan U sekerlik die tiendes afstaan. En so sien ons het hy hierdie belangrike lewenskeuses gemaak as 'n jong man, geestelik en finansiëel. Dan vra die les ons om kyk na Genesis 29 vers 9 tot 20. Hulle vra wat is belangrik om trefeniteitsberekening van hierdie gebeurtenis in die lewe van Jakob. So kom ons kyk dan, hè, Genesis 29 vers 9. Vanaf vers 9 lees. Terwyl hy nog met hulle praat, kom Ragel met die klein vee van haar vader aan, want sy het hulle opgepas. Toe Jakob Ragel sien, die dogter van Laban, sy moeder se broer en die vee van Laban se moeder se broer loop Jakob nader en rol die klip weg van die opening van die put en hy laat die vee drink van Laban sy moeder se broer en Jakob het Rachel gesoen en sy stem verhef en geween en Jakob het Rachel vertel dat hy haar vader se broer en die seun van Rebekka was daarop het sy geloop en dit aan haar vader vertel Toe Laban die tyding hoor van Jakob, die seun van sy suster, loop hy hom tegemoet en omhels hom en soen hom en bring hom in sy huis. En hy het aan Laban al hierdie dinge vertel. Toe sê Laban vir hom: Waarlik, jy's my been en my vlees. En hy het by hom 'n volle maand gebly. Daarna het Laban aan Jakob gevra: Sou jy my vir nie dien omdat jy my broer is? Sê my wat jou loon moet wees. En Laban het twee dogters gehad. Die naam van die oudste was Lea en die naam van die jongste was Rachel. En Lea het dowwe oë gehad, maar Rachel was skoon van gestalte en mooi van aansig. En Jakob het Rachel lief gehad. Daarom het hy gesê: "Ek sal u 7 jaar dien vir Rachel, u jongste dogter." Toe antwoord Laban: "Dit is beter dat ek haar aan jou gee as dat ek haar aan 'n ander man gee. Bly by my." So het Jakob dan 7 jaar gedien vir Rachel. En hulle was in sy oë so 'n paar dae omdat hy haar liefgehad het. Nadat Jakob sy geestelike en finansiële verpligtinge met God gesluit het, het die Here hom na Ragel by die put gelei. En dit is baie paslik dat ons ons geestelike besluite, ons lewensstaak besluite maak voordat ons in die huwelik tree. Dit gebeur so maklik vir iemand om 'n lewensmaat te kies op beginsels wat nie voordelig is vir hulle toekoms nie. Want om in die huwelik te tree is 'n lewenslange besluit. Dis 'n besluit wat jou hele lewe gaan beïnvloed en ook jou nasate. So dit is baie baie belangrik om om te weet waarvoor jy jouself inbegee, om oop oë hierin te gaan. En die lesie stel voor 'n paar vrae wat eers gevra moet word voordat 'n mens hierdie lewensmaat kies voordat jou hart te ver val vir hierdie persoon as ek dit sou kan stel. So kom ons kyk na hierdie vraag wat die lesie vra wat 'n mens eers moet vra. Die eerste een is hierdie persoon is toegewyde Christen. 'n Baie belangrike vraag. Ons gaan nou in die vraag aan die einde van die dag kyk hoekom dit so belangrik is. Die volgende vraag wat gevra moet word, watter tipe werk sal hy of sy by betrokke wees? Dit is baie belangrik om te kyk met watter tipe lewensmaat ek myself gaan verbind, né? Sal hierdie persoon 'n onderwyser, 'n verpleeër, 'n prokureur, 'n werknemer of wat ook al wees. En dan tot watter tipe leefstyl gaan ek my verbind? Volgende vraag wat ook gevra kan word is watter vlak van opvoedkundige opleiding is deur hierdie persoon voltooi? Watter bedrag van skuldverpligting sal deel van die huwelik word? waar belangrike iets om na te kyk. En dan is ek gewillig om hierdie situasie te aanvaar as deel van my verantwoordelikheid. Dan kyk na die vraag aan die einde van die dag. En hulle vra ons so om kyk na 2 Korintiërs 6 vers 14 en 15. Dit lees: Moenie in dieselfde juk trek saam met die ongelowiges nie. Want watter deel genooskap het die geregtigheid met die ongeregtigheid en watter gemeenskap met die lig met die duisternis? En watter ooreenstemming het Christus met Belial? of watter aandeel hierdie gelowige met die ongelowige, dan word daar er gevra: "Waarom is hierdie beginsels so belangrik om in ag te neem wanneer daar vir 'n lewensmaat gesoek word? Alhoewel dit nie 'n goeie huwelik sal waarborg nie, waarom stel dit die moontlikheid vir 'n goeie huwelik verbeter?" Wel, daar is 3 dinge wat ek voorstel kan gebeur as 'n mens iemand trou wat nie 'n gelowige is nie. En die eerste een is onnodige wrywing. Kyk, dit is reeds moeilik vir twee mense wat verskillende agtergronde het, ehm um, verskillend grootgemaak is om saam te kom en om een vlees te wees. Om nou 'n lewe saam 24 ure 'n dag, 7 dae 'n week, uh elke jaar in en jaar uit saam met mekaar te lewe en ooreen te kom. Dit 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 verg baie en daar gaan baie wrijving wees. En dit is dis natuurlik dat daar wrijving gaan wees. Om nou nog onnodige wrijving daarbey by te sit kan die huwelik baie strem opsit. En dit gaan 'n groot invloed hê ook op 'n mense kinders. Want die mens gaan die hele tyd beklei en die kinders gaan sien dat ma en pa die hele tyd beklei. En dit gaan 'n baie negatiewe invloed op hulle hê. So dit is een ding wat kan gebeur. En die volgende is nommer 2 kompromie. As Jy nou nie kan beklei nie. En dit is nogal 'n ding met veral met vroue. Ehm um, 'n vrou is meer toegeeflik as 'n man. Ehm um, soos in Engels sê, hulle is meer agreeable. So hulle sal baie maklik kompromie kan aangaan. En wat dan gebeur is dat 'n mens jou geloof prysgee vir hierdie persoon in jou lewe, omdat jy nie hierdie hele konflik wil hê nie. Aan jy kompromie aan en versaak jy jou geestelike beginsels wat baie gevaarlik is want die ewige lewe hang daarvan af. En die Here sê en dit is hoekom die Here sê hy wat sy pa of sy ma, sy broer of sy suster of enige iemand liewer het as wat hy vir Christus het, is nie die koninkryk nie werd nie. En dit is wat hierdie bedoel want 'n mens kan nie ewigheid verloor gaan vir 'n persoon wat nie belangstel in die Here nie, 'n persoon wat nie 'n pad met die Here wil stap nie. En dan nommer 3 is Jy wil aan mekaar begin verag en dan kan 'n haat wees. En wat 'n lewe gaan dit wees om 'n lewe te bestee saam met 'n persoon wat jy verag? Weet julle wat dink ek wat is baie nodig? Opleiding van ons kinders in dinge soos hierdie vrae wat hier gevra word in ons lesse. Deel hierdie met u jong mense. Maar ek dink mense moet nie net kyk na volwasse uh uh jong mense nie, maar ons moet na die tieners ook toe gaan dat hulle van daar af reeds geleer word om uit te kyk na hierdie beginsels want soveel huwelike, I meer mean as 50% van die huwelike vandag as dit nie al meer is nie, eindig in egskeiding. En is as gevolg van dat 'n mens te vinnig trou, dat 'n mens nie soos hulle die spreekwoord sê die kat uit die boom uitkyk nie, wat baie belangrik is want die res van jou lewe hang daarvan af en moontlik jou saligheid. So ek um, is angstig om van u te hoor in die kommentaar gedeelte onder. Ek is seker daar's baie van u wat baie meer ondervinding het en meer kan deel insake hierdie besluite. So gesels ook met ons ook asbief in die kommentaar gedeelte onder en gesels saam. Kom ons sluit af met gebed. Jeusse Vader, baie baie dankie vir hierdie beginsels wat ons vind in die les vandag. Dit is belangrik vir ons om net van jong af aan u te dink, ons lewe en ons hart in ons alles aan u te gee. Soos wat u vir ons sê, Here, ons moet eers die koninkryk van God en sy geregtigheid soek en alles wat ons nodig het sal aan ons bygevoeg word. Maar Here, daar is daar van ons wat toe ons jonk was, nie die besluit gemaak het nie. Vader, daar is nog geleentheid om die regte rentmeesterskap besluit te neem, want u is 'n genadige God en ons kan nie toe kom dis nooit te laat nie. Help ons Here asseblief om gehoor te gee aan die roepstem van u Gees. Here sodat ons u eers stel plaas. Want deur u die eers te plaas, plaas ons ons gesinne in veilige hande. Seën ons asseblief Heer en die res van vandag en mag ons 'n lig wees daar buite in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle ons ingeskakel het vir vandag se les tot volgende keer. God se ryke seën.